Dag sê, wat 'n voorreg om 'n bietjie met jou te kan gesels in die begin van 'n nuwe week. Ek wil 'n bietjie met julle praat rondom een spesifieke vers, Spreuke 22 vers 6. Dit gaan uit en uit oor kinders. Nou, baie van julle wat nou na my luister, is ouers van kinders. Dalk al getroude kinders wat jy het. Jy is 'n oupa en 'n ouma. Of jy is dalk 'n pa en 'n ma wat heidaglik tieners groot maak. Hoef ek nou gesê dis maklik om 'n tiener groot te maak. Maar as jy vandag die algemene klagte hoor, dan sê hulle, kinders van vandag het meer respek vir groot mense nie. Hulle is die hele tyd op hulle telefone met WhatsApp en Facebook en ons lê baie goed voor die voete van hierdie kinders. Dat die ouers sal sê, ja, my kind het 'n verkeerde maat, hy pel van hom met 'n slegte invloed op hom, of my dogter se vriendin het 'n slegte invloed op haar, en. Dit mag so wees. Maar kom ons begin by die begin. Die dag toe ek en jy as jong ouers daar voor die kansel gestaan het, en hierdie ou klein dingetjie lê in jou vrou se arm, het ek en jy gesê, Here, Heer, bring ons hierdie kindjie van ons. Here, help ons. Gee ons die wysheid, die insig om hierdie ou dingetjie groot te maak. Want hierdie kind behoort in elk geval aan U. U vertrou ons net as voogte hier op aarde. Onthou jy daai dag? En dan kyk jy vandag, waar is jou kind of kinders? Jy kyk terug oor hulle lewe. En besef ons baie keer, die grootste probleem het gelê by jou en by my as 'n ouer. Hoor wat sê die woord, Spreuke 22:6. Hier lees ek uit die Afrikaanse Bybel vir almal. Dit is die vertaling. Hy sê, wanneer jy vir 'n jong mens leer hoe hy moet lewe, dan hou hy aan om so te lewe, ook wanneer hy oud geword het. Is dit nie kosbaar nie? The Amplified sê, train up a child in the way he should go. Luister mooi wat sê die Amplified. Teaching him to seek God's wisdom and will for his abilities and talents. Even when he's old, he will not depart from it. Ek wil net vandag vir jou sê, kom ek praat oor my eie twee kinders, dan trap ek mos nou op niemand se tone nie. Het ek en my vrou twee engeltjies groot gemaak? Nee, glad nie. Maar ons moes vroeg besef dat ons sit met twee unieke kinders. Inderdaad, een pa, een ma. Maar hierdie twee kinders het hulle eie identiteit. Hulle eie DNA. En dit is waar baie keer die tekkie die teer slaan. Ons besef dit nie. Elke kind is uniek. Maar die basiese ding, vir my en jou as ouer, daarom is dit so belangrik dat ons as ouers die Here dien. Vertel jy vandag vir my, hoe maak jy 'n kind groot? Om die Here lief te hê. Om 'n pad met Christus te loop, maar jy broer, jy loop nie se pad met die Here nie. Jy wat supposed to be is om die priester en die profeet van jou huis te wees, om jou vrou en jou kinders te lei en te leer in die woord van God. Selfde met die maas. As jy nie 'n liefde vir God het, hoe kweek jy hierdie liefde? Hoe lees jy in die aand 'n kinderbybel en maak daai ou kindjie groot totdat daai kind, want onthou jou eerste 7 jaar is vormingsjare.
Jy op ouderdom 19 is die kind toerekeningsvatbaar. Dan moet die kind kan keuses maak om die Here Jesus aan te neem om in sy of haar lewe. As ek en jy die regte saad saai, sal die kind of kinders vir jou een plezier wees, wat het behoort te wees, en nie een smart nie. Ouers, hoor vir my vanmôre, dit wat ons saai in ons kinders, die saad, sal ons maai. Gaan dink daaroor. Dalk is het nodig dat jy met jou eie kinders praat rondom jou kleinkinders, dat jy sien dinge loop nie reg nie. Dalk is jy ouerheidiglik in hierdie situasie. Hulle gaan luister weer hierdie boodskap wat ek nou gegee het. Ek hoop jy 'n wonderlike dag. En as die Here wil, gaan ek met jou Vrydag praat. En onthou, jy is van kosbaar. En hy is vir jou bitterlief. Ons praat weer.